As Fleetwood Mac, Go Your Own Way hier op Mielie FM. Nou dit is vir my baie lekker om welkom te sê vir Eugene Durant van die Lewende Woord hier in Bloemfontein. Baie goeiemôre. Goeiemôre Johan. Ek seker baie van die luisteraars ken jou vanaf voor in Lewende Woord gewoonlik staan en sing en gitaar speel. So yes, nee, is lekker om jou 'n bietjie in die ateljee te hê. Dis 'n voorreg om by julle te wees. Baie dankie. Eugene is om vir ons 'n bietjie te kom vertel van 'n opkomende konferensie by Lewende Woord. Ja, volgende week die 5de en die 6de Maart het ons 'n nuwe lofkonferensie wat ons by ons gemeente gaan hê, wat aangebied word deur Retief Burger, Staz, Louis Brits, Stella en nog meer. Dit is spesifiek vir aanbiddingsleiers, vir musiekspanne, vir aanbiddingsspanne en dit gaan 'n dag en 'n half konferensie wees. R150 vir die dag en 'n half. Jy kan registreer op nuwelof.co.za en ons sien uit na 'n baie goeie tyd saam met hierdie vernaamste mense wat al so groot indruk in ons land gemaak het met aanbidding. En vertel vir my die luisteraars wat nou kom of wat nog belangstel om te kom. Wat kan hulle alles verwag? Daar gaan aanbiddingssessies wees. Daar gaan daar ook leringssessies wees wat gaan oor die nuwe liedjies wat hulle spesifiek skryf vir die mark vir nuwe lof, gefokus op Afrikaanse aanbidding vir die kerk. En dan gaan daar ook praktiese werkswinkels wees en lekker tye van net vriendskappe wat gesmee word met verskillende kerke en aanbiddingsleiers. Ons het nou gepraat oor 'n aanbiddingsaand wat julle ook beplan. Ja, so volgende Woensdag aand is daar 'n aanbiddingsaand ook by ons gemeente Lewende Woord wat oop is vir die publiek, wat oop is vir enigiemand en wat so wonderlik is, dit is absoluut gratis, geen toegang word gevra nie en dit is oop vir die hele stad en Louis Brits, Staz, Retief, Stella gaan die aanbidding lei. Ons sien uit na 'n wonderlike tyd. Net weer vir almal die kontakbesonderhede en as hulle belangstel om te kom, net weer daai e-mailadres. Yes, so as jy wil registreer vir die konferensie, is dit nuwelof.co.za. Hy vat jou na die registrasie toe. R150 per persoon en dit sluit etes en so 'n bietjie versnapperinge ook in en die volle dag en half konferensie. Ek sê vir jou baie dankie, Eugene. Ek hoop dis nie die laaste keer wat ons gaan kuier in die ateljee nie. Verseker nie, baie dankie Johan. Groot plesier. Ek hoop jy het 'n fantastiese dag verder. Selfde. Bly ingeskakel net hier op Mielie FM. Dis kos vir jou ore.